Juffrou Kraus. Julle kind sal ongelukkig nooit in 'n skool geplaas kan word of matriek voltooi nie. Sy sal heel waarskynlik nie kan praat nie. Ons het egter vir julle die naam en nommer van 'n baie goeie fasiliteit vir sulke kinders. Dit is die woorde wat my ouers ontvang het toe ek net 4 jaar oud was. Vandag staan ek hier voor julle as die voorsitter van Jan Kriel se VRL, 'n trotse matriekleerling. 'n Trotse matrikulant en 'n bewys dat 'n diagnose nie jou toekoms bepaal nie. Amen. In Januarie. Baie dankie. In Januarie 2014 het ek met my blommetjiesrok, bang maar opgewonde, as 'n graad R leerder in Jan Kriel ingestap. Ek onthou nie baie van my eerste dag nie, maar daar was drie mense wat ek nooit sal vergeet nie. Juffrou Mariet, Tannie Maggie en Juffrou Hayward. Hulle was vandag een van my grootste ondersteuners. Vandag, 13 jaar later, is ons steeds al drie deel van hierdie besondere skool. En daarvoor sal ek altyd dankbaar wees. Jan Kriel het nie net vir my geleer om te lees, somme te maak of om te skryf nie. Hierdie skool het vir my geleer om in myself te glo. Hier het ek geleer dat dit nie saak maak hoe jy begin nie, maar hoe hard jy bereid is om te werk om jou drome te bereik. Ek was bevoorreg om by ongelooflike onderwysers te leer. Mense wat nie net my akademiese vermoëns raak sien nie, maar ook my potensiaal as mens. Hulle het my aangemoedig om elke kwartaal beter as die vorige een te doen, om doelwitte vir myself te stel en om nooit moed op te gee nie. Sport het ook 'n baie groot rol in my lewe gehad. Jan Kriel het vir my deure oopgemaak waarvan ek nooit sou kon droom nie. Ek het die afgelope 5 jaar, die 5 jaar die voorreg gehad om die Wes-Kaap Elsenz span by die Suid-Afrikaanse kampioenskappe te verteenwoordig, om die provinsie se klere te dra en teen ongelooflike atlete mee te ding, was een van die wonderlikste oomblikke van my lewe. Hierdie ervaring het vir my dissipline, deursettingsvermoë en selfvertroue geleer. As ek aan Jan Kriel dink, dink ek nie aan die klaskamers of die sportveld nie, maar ek dink aan die mense. Die onderwysers wat altyd in my geglo het wanneer ek nie kon nie. Die terapeute wat my altyd geondersteun het. Die personeel wat elke dag met liefde en geduld gewerk het en die vriende wat aan die einde van die dag broers en susters geword het. Hier het ek geleer dat sukses nie beteken om beter as iemand anders te wees nie. Sukses beteken om elke dag 'n beter weergawe van jouself te wees. As ek vandag terugkyk na daardie woorde wat vir my ouers jare gelede terug moes aanhoor, besef ek hoe belangrik dit is om nie 'n persoon se potensiaal te onderskat nie. Soms het 'n kind net iemand nodig om in hom of haar te glo. Aan elke donateur en onderwyser wat hier vanaand sit, dankie. Dankie vir elke opoffering. Dankie vir elke gebed en elke woord van aanmoediging. Dankie vir julle oop harte en hande. Sonder julle sou ek nie hier vandag kon staan nie. Dankie dat julle elke kind sien vir wie hulle kan word en nie net die uitdagings wat hulle het nie. Julle verander lewens op 'n manier wat woorde nooit volledig kan beskryf nie. Ter afsluiting wil ek graag sê, moenie bang wees om groot te droom nie. Jou storie word nie deur jou omstandighede geskryf nie, maar deur jou deursettingsvermoë. Jan Kriel is nie net 'n skool nie. Dit is 'n plek waar hoop groei. Dit is 'n plek waar drome gebou word en waar kinders leer dat hulle meer werd is as enige etiket wat die wêreld probeer om op hulle te druk. Jan Kriel Skool is nie net 'n skool waarna toe jy gaan nie. Dit is 'n plek wat jy altyd jou huis kan noem. Baie dankie.